Jou drome voel al dood, maar jou gees sê, ek gaan aanhou en ek gaan vertrou. Want God sê, ek sien moedigheid, ek sien jou wanhoop, ek sien die stryd waardeur jy gaan. En die Here sê vandag, hy plant in jou gees nuwe hoop, nuwe krag. Dit gaan opbruis, dit gaan oorwinning bring, dit gaan die deurbraak vir jou bring. Want die woord van die Here sê vir ons dat hy het vir ons mooi planne, hy het vir ons oorwinning en hy het vir ons die deurbraak vandag. In Jeremia 29 vers 11 sê, hy het vir jou 'n hoopvolle toekoms. Vat daardie woord. Ek wil saam met jou verklaar vandag en sê daardie woord is joune vandag. Hebreërs 6 vers 19 in die Engels sê, we have the hope as an anchor for our souls. 'n Anker wat vashou vandag. Die Here gaan jou vashou. Rus in hom. Aanvaar vandag dat die hoop is jou anker. Aktiveer vandag jou hoop in die Here. Sê vandag vir die Here, Here, ek vertrou U. Sê dit in geloof. Sê dit vir jou omstandighede. Sê dit vir jou wanhoop. Sê dit vir jou bekommernis. Sê dit vir jou verlies. Sê dit vir jou siektetoestand en sê, ek het hoop. Ek sien die Here is besig om 'n wonderwerk in my te doen. Ek hou vas daaraan, want die Here waarborg het deur sy kosbare woord en die bloed van Jesus Christus. Weet jy wat? Neem vandag 'n leierskapsbesluit en plant hoop waar daar wanhoop is, en jy sal die vrug daarvan dra. Vader, in Jesus naam, ek bid vir jou dat die Here jou sal optel, dat hy jou sal dra, dat hy jou sal styf vashou en dat vandag die dag sal wees van nuwe krag. In Jesus naam. Amen en God bless.